Geliefdes, goeiedag. Dit is die groot paasweek, die viering van paastijd, van die opstanding van Jesus Christus, van die oorwinning van Jesus Christus. En ek het gisterochtend bij die diens so 'n bietjie verwys na die leeggraf wat 'n oorwinningsruimte is. En dat ons, dis waar ons oorsprong is. Dis waar die groot waarde van Christus vandaan kom. En dit is waar die enigste plek waar my en jou waarde vandaan kom, is daar die leeggraf van Christus, daar die oorwinningsruimte. En daarom wil ek hier weer een beetje saam met julle stilstaan bij die oorwinningsruimtes. En vandag, ons leefruimte. Daai ruimte waar jy maar net jy is, waar die lewe nou maar net aangaan. Want het is nou maar so, ons lewens gaan net aan. Ons is bezig met die nieuwe normaal, so dat is een paar aanpassings wat ons maak, maar ons gaan aan, die lewe gaan aan, ons het nie die lewe verloor nie. Dan lees ons in Romeine 14 vers 8, een jubeling wat uit Paulus se mond uitkom, as hy sê, as ons lewe, leef ons tot eer van die Here, en as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dus nou lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Die lewe sal sy gang gaan. Die lewe moet sy gang gaan. Niks kan vir altyd stagneer nie, niks kan vir altyd in lockdown bly nie. Dinge gaan aan. Al is dit anders as tevore. En ons moet maniere kry om ons lewens te leef. En die beste manier om ons lewens te leef, is om dit uit die ingesteldheid te leef, een verstaan te leef van my waarde. Dit gebeur heeltemal te veel, dat mense, selfs kinders van God, na hulle self kyk en niks sien nie, en nie wil leef nie, en nie kan leef nie, dat daar so lae eie waarde is, en so lae waardering van die lewe in die algemeen, dat niks gebeur nie, dat niks vorder nie, dat daar niks vreugde is nie. En daarom hierdie tekst uit Romeine uit, wat Paulus net kom sê, ons lewe en ons sterwe tot eer van die Here, of as ons lewe en ons sterwe, ons behoort aan die Here. En die Here is die oorwinnaar. Die Here is die een wat die hoogste waardering in die heelal het. Daar is geen aftreksomme aan hom nie. Aan hom behoort alle mag, alle heerlijkheid, alle lof kom hom toe, alle aanbidding kom hom toe. En hy het, soos ons in Openbaring 5 gesien het, vir hom kom een mensdom loskoop, een koninklike priesterdom, om vir hom te lewe en vir hom te sterwe. Daar is te veel fokus op die dinge in hierdie lewe wat die leefruimte, die leefkanse moeilik maak of nie lekker maak nie. Dit is asof Godse mense vergeet dat in my leefruimte saam met my gesin, in my leefruimte saam met my collega's, in my leefruimte saam met wie ook al en waar ook al, of het nou maar nie die gewone gang van die lewe is, ons vergeet dat ons in dit alles aan Christus behoort en deur hom oorwinnaars is. Oorwinnaars oor die negativiteit. Oorwinnaars oor die neerslagtigheid. Oorwinnaars oor moeilike omstandighede. Dis die kinders van God, omdat hulle aan God behoort, wat dwarsdeur, krachtig deur dit alles kan lewe en sterwe. En dit maak jou elke leefruimte een oorwinningsruimte. Ek wens vir jou en jou mense in julle leefruimte elke dag se oorwinning toe. Shalom.